Ek is baie hands-on op my plaas. Elke sakkie wat op hierdie plaas afgelaai word, ek kyk wat's binne-in en ek vat daai nuwe saad en ek gooi dit deur my eie sif. En dan is ek maar geskok baie keer om te sien wat daar uitkom. Jy weet, so dit is vir my ook goed dat ek uit die verlede uit geleer het en sê ek is bereid om te betaal vir nuwe saad, want ek soek nie die saad nie. Ek soek die genetiese potensiaal. Maar dan wil ek waarde vir my geld hê. Die maatskappye in Suid-Afrika, en daar is baie wat dit seker doen, wat ons nog nie nodig gehad het om op hulle knoppie te druk nie, maar ek dink almal moet meer verantwoordelikheid dra vir hulle produk. Luister as ons sê maar die ding kom nie lekker op nie of hierdie giffie werk nie lekker nie. Want ek probeer en jy probeer om dit op die regte tyd te plant en op die regte tyd te spuit en op die regte diepte ons kunsmis neer te sit. Ons kan nie net sê, "Oeg, die goed het nie opgekom nie, is kunsmis brand." Of ja, die volgende ou, of die volgende ou. Ja, en ek dink dit is nie, kom ons kyk wie is die laaste ou wat tafel toe kom en dan gee ons hom die skuld. Ek dink net dit daar's te maklik in vandag se tyd wat ouens net besluit, hoor hierso, too bad so sad. Gee my die geld, ek laai alles by jou af. Dan sien ek jou volgende jaar weer vir bestelling. As daar 'n probleem is, jammer daaroor. Dis maar wat dit is, was die weer. Daar, ek dink daar's 'n boekie. Ons het al baie gesê, hulle kry so 'n boekie. 'n Enterwaandjie vol verskonings. As die boer vir jou sê maar dit het verkeerd gegaan, ja, maar jy het te laat geplant of dit was te nat of dit was te droog. Daar's 'n klomp verskonings. Maar gee my eerder 'n wetenskaplike verduideliking. Moenie 'n verskoning vir my gee nie. Kom ons gaan sit en kyk en sê, dalk is dit my fout, dalk is dit jou fout geweest. Dalk was Maar dan weet ons gaan weer daai fout maak nie. Dis weer eens, dan weet ons, maar selfs, ek meen, die ouens wat ons diens, hy moet nommer 1 sy eie produkte ken. En dan dink ek moet hy sy kompetisie se produkte ken, sodat hy weet waar sy tekortkominge, waar sy kompetisie se tekortkominge. Wat kan hy doen om daai tekortkoming van die kompetisie? Moenie vir my 'n advertensie van 'n grasperk in die dorp wys en vir my sê dit gaan my mielies great maak nie. Dit maar daai goed maak jou mure mooi.